kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Terwyl die ander weg is op die groot boot, is het lekker om vir 'n tweede keer 'n groot brood te bak in die kombuis. En die klein brood natuurlik wat in my maag ook is, pas so mooi daarbij. En chef Henny Fischer van Departement Voedsel en Verbruikerswetenskappe van die Universiteit van Pretoria gaan vir ons die brood stoom en rook en blomme daarin sit. So ek sien vreeslik uit na hierdie proses wat hier gaan plaasvind. Chef Henny, welkom terug. Wat jy daar? Baie dankie, baie dankie. So ek het gedog sien dat jy gesê het ons moet 'n groot brood maak en brood vat lank om te bak. Kom ons doen iets wat 'n bietjie meer Suid-Afrikaans is, inheems is. So ons maak 'n dombolo vir gestoomde brood. En daar's verskeie van hulle in die land. Mense maak hulle van allerlei soorte wonderlike meel. Iemand by ons universiteit het al PhD gedoen in gestoomde brood. Kan jy nou meer? So hierdie is net so losserige deeg. Hier is 5 koppies broodmeel in wat van daai weergawe is, maar dan is daar 'n koppie sorgemeel in en 'n pakkie gis en daar is 2 eetlepel sout in en 1 eetlepel suiker en 2 3/4 koppies water. So is net dis basies 'n lekker soort van los brooddeeg. En hierdie een is klaar gestoom. Ons gaan een wys wat gestoom is. Maar hierdie een is nog nie gaar nie. So hy is nou net die deeg. Ek het net die deeg gemaak. Ja. Ek het dit gedog miskien omdat hulle gewoonlik nie verskriklik mooi buite om is nie. Omdat dit gestoomde brood is, het ons nodig om hom 'n bietjie pretty te maak. So ek het hulle so in kappertjie blare gerol en gestoom en ek moet sê dit werk eintlik nogal baie goed om hulle so. En dan, as hy nou in die stoomer gaan, of dan nou in die oond gaan, sal dit nie die kappertjie saad brand of iets nie? Hulle verkleur so klein bietjie, maar nie verskriklik baie nie. So die oranje word so bietjie meer bruin en die geel is word maar net so klein bietjie oranje. En gee dit enige geur ook, of is dit maar net verkeer? Ek dink so kappertjieblare is mos maar so klein bietjie peperig. So, ja, maar ons doen 'n ander trik ook met hierdie brood. So in ons plastiese sak wat jy mee gaan help asseblief, moet ons 'n bietjie van Bewell se olie insit sodat die brood nie vaszit aan die kante nie. En dan gaan ons hierdie brood nou rook. So ons gaan 'n gestoomde blombrood rook. Dis hoe ons rol in hierdie groot kombuis van ons vandag. O, natuurlik die olie help dat hy net nie vaszit nie. Okay, so ja. Jy moet nou asseblief hierdie pypie van hierdie wonderlike klein burner daar vir ons vir 'n oomblik vashou en dan gaan ons hierdie gedoente aan die brand steek. En wat se tabak het jy hierdie so, roker? Daai is net eike skaafsels, maar ek het so 'n bietjie droë kruie gemaak. En dit gaan daar en dan paf dit so lekker daar binne in die brood in. Dit gaan 'n ongelooflike smaak afgee aan hierdie brood, hè? So, en nou moet ons net seker maak dat die rookalarm nie afgaan nie. Ja, ja, ja. Hoe lank rook ons vir hom? En so die rook bly nou binne in en die brood stoom nog al lank, 'n uur en 15 minute, selfs 'n uur en 'n half. Binne in die sak. Binne in die sak. Ja. So, dit gaan hopelik 'n lekker geur kry van die gerookte. En hierdie is 'n oulike manier om eintlik enige ding te rook as jy sou wou, né? Julle, hier's dinge aan die gebeur hierso. Hierdie gerookte blombrood gaan dan nou in die stoomer gaan, vir jy sê vir 'n hele rukkie. Ja. En ons het reeds een in daai groot stoombak van ons. As ons terugkom, gaan ons hom onthul en verder bak bly ingeskakel. So op die laaste dag van die groot boot is dit tyd vir ons gestoomde kappertjie blombrood om uit ons oond uit te kom. Hierdie groot reuse blou bak, is jy gereed, chef Henny? Daar's hy. Haal vir hom uit. En die doel is dat hy uiteindelik 'n klein bietjie afkoel, sodat ons hom kan sny, maar hier in hierdie water het hierdie brood nou gebak vir 'n bietjie langer as 'n uur. Ja, omtrent 'n uur en 45 minute. Miskien nie so lank nie, uur en 'n half. Ja. Vat hy 'n bietjie langer om gaar te word omdat hy stoom of as gevolg van die tipe bestanddele wat? Nee, ek dink maar net omdat hy so
Wow. Nou, terwijl hij een klein beetje afkoel, het dit lijkt en ruik verschrikkelijk lekker. Ons het om ons nou het ons om gerook met hierdie eikenhout en roosmarijn en wat is die ander blare? Marjolein. Marjolein. Ja, en een beetje timmy. En een klein beetje timmy. Kom ons praat net vinnig oor die meel wat gebruik is. Al hierdie goed is plaaslike mele. Ja, so hulle is allemaal stone ground steengemaalde mele en die story gaan dat die commerciële maalproces of meeleproces beskadig baie keer die voedingswaarde van die meel. En dis hoekom meeste artisanal broodbakkers beweer dat die brood wat beter is vir 'n mens is daai wat gemaak is van meer. En dan jy dit ook gemeng met sorghum wat inheems is baie makliker groei as koring en dit is wat ons nou hier het, né? Nee? Ja, dis sorghum. Dis so klein bietjie grower ons as iemand wat navorsing doen by die universiteit oor inheemse grane oor die algemeen, maar dan ook spesifiek oor sorghum en ons doen allerlei development rondom dit. Sorghum het so klein bietjie van 'n bitter nasmaak en ek dink dis dalk ook hoekom dit nog 'n proses is vir dit om populair te wees, maar as mense dan nou met gewone koringmeel meng, dan is dit het een definitieve lekker smaak en jy sal proe hier en dit gee so klein bietjie suur uit miskien aan die brood wat ook interessant is en dan natuurlik die voedingswaarde daarvan is baie groot. En dis ook hoekom julle navorsing doen oor sorghum, ja. Want dis eintlik 'n oplossing vir die toekoms in terme van om vir arm mense baie voedsame meel te gee wat 'n mens kan verbou in Suid-Afrika en dit is inheems hier. So onthou gerus sorghum en dit het min tot geen gluten in. Dis hy. So dis 'n wonderlike ja. En dan wys dit gou-gou ons gerookte brood van nou-nou. Dis hoe hy nou lyk met daai heerlike eike en kruie gerookte stoom wat hy nou het, of hy gaan nou in die stoom kom, en hy gaan nou vir meer as 'n uur bak, en dit is hoe hy dan nou uiteindelik lyk. Ek wil vreeslik graag sien hoe lyk hy aan die binnenkant. Dink jy hy is al afgekoel genoeg? Ek dink hy klink goed. Hy is redelik konkreet. Ja. Nee? Dig, maar... Kijk, as jy kwaad is vir iemand, dan kan jy hom daarmee gooi, maar jy wil nie, want hierdie is 'n luxe brood. En joh, terwijl jy daar so sny, hy gaan nou maar lekker wees met die ou plaas, botterkie of 'n lekker konfytjie. Gaan maak gerus 'n draai op bewell.co.za en op ons YouTube kanaal, Die Groot Ontbyt, as jy weer die resep wil kyk. Och, bon appetit. Cheers.